Hallo, ek is Roan Vermaak van Crisis on Call en ons kuier vandag hierso by een van ons diensverskaffers, LifeMed Ambulansdiens, wat ook betrokke is saam met ons by die groot trauma reeks op Groot FM en Wian Leroux, paramedikus van LifeMed Ambulansdiens. En hy gaan ons 'n paar interessante wenke gee vandag. Wian. Baie dankie, Roan. Ja, ons gaan vandag 'n bietjie verduidelik van die basiese CPR en hoe dit werk, wat om te doen, die landmerk wat om te gebruik en dan ook die veiligheid. Hou die video dop. So, ons gaan vir julle vandag verduidelik hoe basiese CPR werk. So eerstens is dit jou hazard. So as jy by 'n toneel aankom, jou veiligheid, jou mense se veiligheid en dan ook is die toneel veilig. So ons dra ons nodige PPE, wat dan nou maar 'n abbreviation is vir veiligheidsgoeders. Ons het ons steel pointed toes, ons reflective klere en dan ook ons handskoene. So dan kom ons by ons pasiënt en ons sê: "Hallo, hallo, hallo." Ons kyk vir sy responsiveness. Pasiënt respond glad nie met ons nie, dan vra ons vir iemand, bel asseblief die nodige ambulansdienste. Wees op die uitkyk vir die crisis on call bandjie wat dan aan die pasiënt se arm aan alle tye sal wees. Aan die agterkant sal jy die noodnommer kry. Skakel die noodnommer en die nodige ambulanse sal dan uitgekom word. Jy identifiseer dan of die pasiënt 'n pols het deur te voel aan die kant van jouself by die carotid of soos die mense dit sal ken, die slagaar. Voel, luister en kyk vir enige asemhaling vir 10 sekondes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. As daar geen asemhaling of 'n polsslag in 10 sekondes is nie, dan beweeg jy oor na kompressies toe. Jy doen 30 kompressies en 2 ventilasies in 'n siklus van 5 of 2 minute. Jy kompresseer op 'n rate van 120 drukke per minuut of dan na die bekende liedjie wat almal ken van Staying Alive. Ons gaan julle dan nou wys waar is die landmerk. Tussen die nippels sit jy jou sterkhand onder met die palm van jou hand. Druk jy 4 tot 5 cm af vir adults, 3 tot 4 cm vir kinders en 2 cm vir babietjies. Jy kompresseer 30 keer, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dan gaan jy die lugweg oopmaak deur die neus toe te druk, die kin op te tel en dan twee ventilasies te gee tot jy borskas sien hoe die bors opgaan. Dan gaan jy weer terug na kompressies toe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Maak seker jy is oor jou pasiënt, dat jou elmboog beide gelock is en dat jy kompressies doen tot die volle gemak van jouself en dan laat jy oor die pasiënt lê. Pas op om te laag kompressies te doen op die maag of om te hoog kompressies te doen. As daar vrouens betrokke is, is dit soms 'n moeilike geval. Kyk maar vir die borste, probeer aan die kant sit as dit verskriklike groot borste is en dan is daar ook vir vrouens wat swanger is. Lig hulle effens op, plaas 'n kussing onder die kant in en dan doen CPR. Baie dankie.